verjaarsdag. Hey, babbelbad. Happy birthday, monkey butt. Drie. It's a birthday boy. Kom ons weer ondanks het ligte wat rond. Dat gaan we eerst. Kom maar skat. Kijk eens een monkey. Is je nou bij jouw radiator uitgekomen? Krijgsbaas afval. Want we snij hem in mooi en zitten weer terug met kabeltas. Ik heb probeer. Daar die erin gaan, maar dat helpt ons niet. Ik heb al die pad van. We kunnen niet meer met die braadsaal rijden. Wat nog ek doen vir my is nice en help hom en dis dit baie werk. Ik heb net vir jou gesê voor die tyd. Ek het klaar een sprinkie laat wegskiet. Oh wel, so nou gaan hy nog minder werk. Nee, ek het ander een gaan aan die baie kant vanaf. Ek dink Louis moet môre hierheen nou ry. Ek dink ook so. Hierheen of die Suzuki. Hy stroom. Ja. Met die kaffertjie uit. Nee, draai ja. Ek weet. Afdraande. Ek heb net so 'n halfuur gap om by die raai uit te kom. Afdraande. Reg? Maar cheers met Louis se verjaarsdag. Cheers. Ek moet 'n manly pink klas. Ja, my liefde. Cheers. How's hy? Zaterdagmiddag na sport. Ek hoop het alles reg aangeplak nou. Hannes kry by Glyde. En en hier is vir familie in Pelgrims. Dis nou so 20 voor 3, so eens kyk hoe gaan dit. Telefoonoproep is verby. Ons ry rustig verder aan. Pelgrims toe. Dit voor my paai ry van Wyswasie. Die government mooi pad onderhoud gate wat ek ons los. Hulle beseker ons bestuur van 'n fiets, wat ek dink bekak hier is. So. Hello Portal Valley. Kijk, daar deur. Dink as jy die eerste vir nou. Word vervolg, episode 2. Die pothol. Dieper en grootte. Ek breek gloriaste. Okay. Skryf ons het neer hier sien. Wat is daai? Nee, hy is nie neer nie. Ik weet niet waar hij te neer ligt. A few moments later. My fiets is nog vuil. Welkom al. Ek is slightly hangover van gisterand. So onbeplande kerkie gehad. Pad Pelgrims toe. Louis se verjaarsdag gister. So hy het besluit ons gaan maar so doen, dan gaan ons daar gaan spandeer by die plek Drosdui huis. Hey, go.
hier is ook voor een ander angle voor eens. Maar 6 wat zo'n mic adapter op waar ik het voor zo'n bloody reason. Oh, gaan pak wat je wil. Ik vergeet altijd even zijn naam. Altijd van zijn naam nou. Mijn brein werkt niet vandaan. Daai tunnel nou baie geraas. Hey, daar's 'n bietjie water die keer. Nice. Oh, op so nou verby is gery. Altyd XR 650 se graag is. Nice. Dit was Vrystaat, die Memel toe. Of ek dink Memel is in die Vrystaat. Ek fucking weet nie. Ek is die map guy is al voor. Ek is Babbela's guy vandag. Al wat ek is. Oh ja, die toppie ry saam vandag. Die silver al. My back full fuzzy. Weet ek gesoen gisteraan. Wat het ek gesoen gisteraan? Fransjo, daar is jou picnicbag. Ja, die nacht terugrijden, lekker lang gereden. Maar lang naweek, pas naweek. Oké, sorry, zondag gereden, besluit die maandag. Die maandag was daar een bietjie droger geweest as die zondag. Maar ek weet, hy het bietjie kak gekry. Is goed om jou te sien, my maat. Hey. Ewe skielik klink dit baie hol hier in my helmet. Is dit my ore wat moet gaan wat nie? Ek weet nie, klink dit fucking weird in my helmet. Baie weird. Iets is nie reg nie. Of my kop, of my ore, of die helmet. Weet nie. Maar ja. I'm dead on the inside. Op die oomlik, Jenny. Join. Staan op de tafel gedraan zo. En bargander. Zo, ik denk een klomp kaaskoppen. Klomp Hollanders. Voorreg om nog so my pa te kan ry. Hy is blind en een been werk nie meer en die heup werk nie meer lekker nie. Maar hy ry nog. Hy is 'n voorreg, dank jou. Dank jy, pa. Ons almal sit maar baie keer vas met ons ouers. Ons tye waardeer wat ons het saam met hulle. Dis verseker, een van die dae weet jy nie. Jy weet nie veel lang weet jy het nie. As jy net kyk daar, gaan jy oor staat toe. Yes. As jy daar net weer nommer kan bel as jy daar kom, ek het glad nie sy hier so nie. Die fucking bakkie kos my R9000 die ou die engine opgedoen het. Ek wil hom sommer vat en nog verwerk. Baie dankie julle mense. Ja, maar net in die afval, ek gaan net onder die grasstofpad af ry pad gaan ry. Doe dit reg. Hier is lekker doringbos. Ek weet. Ja, ek is op nou in hom in. André, nou. Baie dankie. Sê? Worms in my rug gespeel. Ja, is nou beweeg.
dankie man. Ja, net by daai ouens. Ek maak so. Kyk. Ok, ons gou hierdie ou pokkie wat nou hier voorloop. Waterpyp het afgeskiet, ongestoot wat hy kan afvrie. Dan moet ons 'n koos bel wat vir Bram van die oupa moet kom help. Ons gaan later gaan kom aan die ander kant dink ek. Nee. Nee, Rodek. Hello. I'm loving it. Hierdie deel like al of my so ou western, like 'n ou cowboy movie ding so. Wat mooi. Ek dink die ou plek is vir van DC's gehou. As dit doen. Gaan die balle. Yes! Power! Speed and power! Ek het nie een van die twee nie. Shut up! Ek like of ek met myself stryd. It's fucking amazing! Ek kom ritlin. Ek het ADHD, ek dink ek weet nie. Multiple personality disorder. Daai is van die ou store. Au. Ou tabakstore. Hy's so cool. Daai is 'n skoen wat die mense nou nie meer reg gesien van die pad af. Weird. Daai is 'n Nissan wat in die pad in wil reverse soos 'n fucking idiot. Wat jy toe in jou testa la merda van Colonna Bruta. Weet ek het vir hom jeans gegee met 'n ry. Fucking proper dik fucking jeans. Nee, koos ry met 'n seilbroek wat absoluut fucking beskerming gee as ek neerbliksem nie. Hy het 'n helmet ook, 'n proper helmet. Nee, kom ons ry met 'n monkey face helmet. Why? Ek weet nie. Fucking crazy old man. I love you though, I love you man, I love you. Ek kry warm. Is heeltemal te fucking warm. Mens is warm nie wees nie. Ek het weer gekyk het vroeër, ek het gelyk met gaan koud wees. En dalk reën. Louise kids wil saam ry. En Kalinka. So sy gaan saam papa bietjie ry. Ek lift nie. So ek het nie bags op my bike, ek het nooit bags op my bikes vir iemand nie. Om saam te kan ry nie. Ek het nou die ander GoPro die was al by Looi opgesit. Maar om rond te volg aan daai kant. So dan is niks anyway doen met die bike van hom. Ja, vat nie bike. Hy het like daar's nie veel werk wat hy doen, jy weet. Nou moet dan net onthou om die ding aksie te gebruik. Hy het hom daarom gebruik in ja, die begin en baie later, maar ek het hom 'n bietjie skeef gemaak, maar ek het hom enige ding bietjie regter gesit. Die video is bietjie boring die keer, maar nou maar net vas, dit raak bietjie beter later. Sien julle môre weer vir die volgende video. Cheers boys and girls.